Dan gemeente, verneem ons dat tannie Eeltjie Visser regtig baie siek is. Sy is in oom Jan se woorde eintlik kritiek. By die huis, oom Jan wat self ook nie gesond is nie, 2 bejaardes en ook en Jan wat daar is om te help. Ons dink aan hulle. Dan nog 'n diaken, broeder Kobus Bos, baie van u is bewus daarvan, hy is gediagnoseer met gewas op sy brein. Dit is nie op die stadium aggressief nie, maar dit affekteer reeds sy sig, sodat Kobus nie meer kan bestuur nie. En hy sal nou in die volgende 2 weke 'n ander spesialis, 'n afspraak by 'n spesialis, en dan moontlik oor 'n maand geopereer word. Kobus, ons dink aan jou en ons gebede. Dan die Babs se suster is oorlede, Suster Babs Klop, baie sterkte vir julle. Suster Helene Greef se broer is oorlede, en broeder Isak gaan die week in vir behandeling in die Jean Marais Hospitaal vir velkankerbehandeling, baie sterkte. En dan, gemeente, wens ons ook geluk, broeder Jan en Suster Estie, hulle het hulle 49ste huweliksherdenking gevier in die week. Die res van die afkondiging sal ons na die tyd hê. Kom ons raak stil voor die Here. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het. Geliefde broeders en susters, ontvang nou die seën van die Here. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragvolle werk van die Heilige Gees. Amen. Ons sing nou tot lof van die Here van Psalm 150, sing daarvan al 3 die verse, loof God, loof sy naam alom, loof hom in sy heiligdom, loof die Heer se groote mag in die hemel van sy krag, loof hom om sy moondhede, om die menigvuldigheid van sy mag en majesteit, oor sy troon en heerpenhede. 150, al 3 die verse, daarna bely ons geloof.
God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister na die wet vanoggend uit Eksodus 20. Na die wet sing ons Psalm 86. Nou sing daarvan vers 1, 3, 6 en 8. Van 86 vers 1, 3, 6 en 8. Vers 3, Heer, u goedheid is die lewe, u sal mild ons skuld vergewe in vers 8. Maar barmhartig en lankmoedig, groot van goedheid en oorvloedig en genade altoos trou, is die Heer wat my behou. 86, 1, 3, 6 en 8. Na die wet. Ons luister na die wet uit Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. See
Onse Vader wat in die hemele is, ons wil U vanoggend dank vir die feit dat U genadig, barmhartig, lankmoedig en groot van goedertierenheid is. En dis ook met vrymoedigheid wat ons na U toe kom vanoggend, juis omdat U so is. Vader, en ons maak ook staat op U goedertierenheid vanoggend. As ons sondaars voor U aangesig nader. En ons loof en prys U dat U vir ons 'n rusdag toegevoeg het aan ons lewens. En ons vra dat op hierdie rusdag ons U naam sal eer, hier in die eredienste, maar ook deur die dag, en dat dit vir ons helend mag inwerk, en dat die woorde van die Seun genesend sal wees vir ons siele. O Vader, ons kom vanoggend ook in die bewussyn van ons sonde, en ons vra dat U ons so genadig sal wees, om ons sonde vir ons te wys, dat ons bewus sal word daarvan, dat die dinge wat ons doen, en wat ons goedsmoeds dink reg is, en tog nie is nie. U deur U woord en Heilige Gees vir ons sal openbaar. O Vader, ons vra dat U ons sonde sal vergewe. En dat U vanoggend ook ons harte sal stilmaak van al die geraas, van ons kultuur, van die lewe daar buite, van die media, van die sosiale media. Dat dit so stil sal wees in ons gemoed, dat ons U wil sal hoor oor die huwelik vanoggend. Vader, ons nader ook in groot afhanklikheid van U, ook die gedeelte wat ons vanoggend uit die woord sal lees, dat U deur die Heilige Gees dit aan ons sal uitlê, en dat U ook die naprediker sal wees, dat hierdie woorde in ons gemoed sal herhaal, en die rykdom daarvan sal wat insien. Vader, wees met die swakke diensknegt wat vanoggend die woord bring, en help ons almal om U wil te hoor. Vader, ons dink ook vanoggend aan die lang lys van mense wat swaar kry en wat siek is, en wat beproef word. En ons smeek ook vanoggend om die genade vir hulle, ons wat hier is, in die naam van Jesus Christus. Amen. Kom ons sing nou van Psalm 127, ons sing daar van vers 1, 3 en 4, vanoggend se gedeelte uit Markus sluit nou handel eintlik oor die tema van die huwelik, en dan is 127 gepas, laat bouers bou al wat hulle kan, vergeefs is alles wat hulle bou, as God sy hand daaraan onthou. 127, 1, 3 en 4. Oh
skriflesing kom vanoggend uit Markus 10, vers 1 tot 12. Markus 10, maar jy kan ook opsoek Deuteronomium 24 vers 1. Deuteronomium 24 vers 1 en ook 1 Korintiërs 7. Skriflesing Markus 10, maar maak ook oop by Deuteronomium 24 en 1 Korintiërs 7. Geliefdes, en wanneer ons die gedeelte uit Markus vanoggend behandel, dan is dit ook goed om te noem dat dit in die geskiedenis van die kerk nog altyd as 'n redelike moeilike gedeelte beskou is. Die kerkvaders het byvoorbeeld verskil van die reformatore in die uitleg oor die saak van skei en hertrou. So dit is met groot nederigheid dat ons die gedeelte vanoggend ook behandel en uitlê. Maar kom ons luister, Markus 10, vanaf vers 1 tot 12. En hy het opgestaan en daarvandaan deur die oorkant van die Jordaan na die gebied van Judea gegaan. En weer het 'n skare by hom vergader, en soos hy gewoond was, het hy hulle weer geleer. Toe kom die fariseërs na hom, om hom te versoek. En om hom te versoek, stel hulle hom die vraag, of dit 'n man geoorloof is om van sy vrou te skei. Maar hy antwoord en sê vir hulle, wat het Moses julle beveel? En hulle sê, Moses het toegelaat om 'n skeibrief te skrywe en van haar te skei. En Jesus antwoord en sê vir hulle, vanweë die hardheid van julle harte het hy vir julle hierdie gebod geskrywe. Maar van die begin van die skepping af het God hulle man en vrou gemaak. Om hierdie rede sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word, sodat hulle nie meer twee is nie, maar een vlees. Wat God dan saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. En in die huis het sy disippels hom weer oor dieselfde saak gevra. En hy sê vir hulle, elkeen wat van sy vrou skei en 'n ander een trou, pleeg egbreek teen haar. En as 'n vrou van haar man skei en met 'n ander een trou, pleeg sy egbreek. Tot sover. Ons blaai na Deuteronomium 24. Ons gaan van vers 1 tot 4 lees. As die Here Jesus vir die fariseërs vra, wat het Moses julle beveel oor die saak van egskeiding, dan verwys hulle na Deuteronomium 24 vers 1, die enigste gedeelte wat voorskrifte in die Ou Testament het oor die saak van egskeiding. Deuteronomium 24, as 'n man 'n vrou neem en met haar trou, en as hy dan geen guns in sy oë vind nie, omdat hy iets skandeliks aan haar ontdek het, en hy haar 'n skeibrief skrywe en in haar hand gee, en haar uit sy huis wegstuur, en sy uit sy huis uittrek en weggaan en 'n ander man sin word, en die laaste man haar haat en haar 'n skeibrief skrywe, en in haar hand gee en haar uit sy huis wegstuur, of as die laaste man sterwe wat haar vir hom as vrou geneem het, dan mag haar eerste man wat haar weggestuur het, haar nie weer neem, dat sy vrou word nadat sy onrein geword het nie. Want dit is 'n gruwel voor die aangesig van die Here. En jy mag op die land wat die Here jou God aan jou as erfenis gee, geen skuld laai nie. Dit uit Deuteronomium 24. Geliefdes, en dan 1 Korintiërs 7. Dis waar die apostel Paulus reageer op vrae van die gemeente in Korinthe oor die huwelik. Ons gaan nie die hele stuk lees nie, maar ons wil net hierdie
vers 10, van vers 10 af lees, vers 10 tot 15, wat ook dan raak aan die saak van egskeiding. 1 Korintiërs 7 vers 10. En aan die getroudes beveel ek, nie ek nie, maar die Here, dat die vrou nie van die man moet skei nie. En as sy tog van hom skei, moet sy ongetroud bly, of haar met haar man versoen. En dat die man sy vrou nie moet verstoot nie. Maar vir die ander sê ek, nie die Here nie, as enige broeder 'n ongelowige vrou het, en sy dit goed vind om met hom saam te lewe, moet hy haar nie verstoot nie. En as 'n vrou 'n ongelowige man het, en hy dit goed vind om met haar saam te lewe, moet sy hom nie verstoot nie. Want die ongelowige man is geheilig deur die vrou, en die ongelowige vrou is geheilig deur die man. Want anders sou julle kinders onrein wees, maar nou is hulle heilig. Maar as die ongelowige wil skei, laat hom skei. In sulke gevalle is die broeder of suster nie gebonde nie, maar God het ons tot vrede geroep. Geliefdes, en dan is 'n belangrike gedeelte om hierby te onthou, is die parallel van Markus 10 in Matteus 19. Matteus 19 en Matteus 19 gee dieselfde geskiedenis en net bietjie meer uitgebrei, maar ons sal in die preek daarna verwys. Geliefdes, ons skrifgedeelte begin met waar die Here Jesus homself bevind het. Hy is nou in die landstreek Judea. So die sinoptiese evangelies vertel die geskiedenis van ons Here Jesus. Die sinoptiese evangelies is Matteus, Markus en Lukas, omdat hulle so baie ooreenstem, word hulle so genoem. Hulle vertel die geskiedenis van ons Here Jesus met 'n spanningslyn waar hy van Galilea af beweeg suidwaarts. Sy bediening in Galilea wat ons behandel het, en nou beweeg hy suidwaarts na Judea, dis daar waar Jerusalem is, dis daar waar die Here Jesus gekruisig sou word. So dis 'n spanningslyn wat toeneem, en nou lees ons vanoggend, hy het nou in Judea gekom. Judea is in die suide, dis die omgewing van Jerusalem. En daar het soos daar het weer 'n groot skare by die Here Jesus bymekaar gekom, en soos hy gewoonte was, het hy hulle geleer. Matteus sê, die Here Jesus het ook mense gesond gemaak. En ons sien dwars deur die evangelies dat saam met die heling bring hy dit wat eintlik die belangrikste is ten opsigte van heling, en dit is sy woord. Die tydelike heling wat hy gee wanneer hy mense gesond maak, kan nie opweeg teen die ewige heling wat sy woord bring nie. En so, as hy met die skare bymekaar is en hy mense gesond maak, dan leer hy bring sy woord. Maar nou doen hy dit in die gebied van Judea. En ons weet dat die Fariseërs het al opgegaan Galilea toe in die tyd wat hy daar was, en het daarom strikvrae gestel. Maar nou beweeg die Here Jesus in die Fariseërs se gebied in. En so is daar ook toe hierdie dag Fariseërs. En hulle vra hom 'n vraag om hom te versoek. Die vraag is dit 'n man geoorloof om van sy vrou te skei? Want terwille van die kinders geoorloof beteken, is dit toelaatbaar dat 'n man van sy vrou mag skei? Matteus stel die vraag bietjie meer uitgebrei, en dit maak dit ook vir ons duideliker. Hulle het gevra, was dit geoorloof vir 'n man om oor allerhande redes van sy vrou te skei? Nou, Markus vertel vir ons, hulle vraag was nie met suiwer motiewe gevra nie, om mee te begin. Hulle het om hierdie vraag gevra, nie omdat hulle regtig belang gestel het in die antwoord, of in die waarheid oor egskeiding nie. Dit was nie vir hulle belangrik nie. Hulle het die vraag gevra om hom te versoek. Dit was bedoel as 'n strikvraag. Hulle het 'n vraag gevra wat, maak nie saak hoe jy hom antwoord nie, jy vas sal wees. Daar is wysheid daarin om jouself af te vra. Wanneer iemand soms met 'n vraag na jou toe kom, wat is die motief van die vraag? Of
jouself af te vra, wanneer ek 'n vraag vra, wat is die motief van my vraag? Wil ek regtig die antwoord hê, of het ek 'n ander motief met hoekom ek die vraag vra? Die Fariseërs stel nie regtig belang in Jesus se wil oor die saak nie. Soms kan mens verkeerde vrae vra. Hierdie Fariseërs vra om hom te versoek. Maar die Here Jesus antwoord met 'n vraag. Hy sê vir hulle, wat het Moses julle beveel? Hy trap nie in die strik nie. Hy sê vir hulle, wat sê die woord? Julle vra my die vraag, maar wat sê die woord? Natuurlik 'n goeie ding om te sê by enige vraagstuk. Wat sê die woord? En dis wat die Here vir hulle vra. Die Fariseërs antwoord en sê, Moses het toegelaat om haar 'n skeibrief te gee en van haar te skei. Nou, daar is net een plek wat dit noem in die Ou Testament, dit is Deuteronomium 4:24 wat ons nou gelees het. Nou, hoe is hierdie vraag 'n strikvraag? Hoe is dit 'n versoeking? Hoe versoek hulle met hierdie vraag? En dit het alles te maak met die uitleg van Deuteronomium 24. In die tyd van die Here Jesus was daar 'n groot stryd gewees tussen twee skole van denke onder die rabbies oor wat presies hierdie vers beteken. Daardie vers 1 wat sê, as 'n man 'n vrou neem om met haar te trou en as sy dan geen guns in sy oë vind nie, omdat hy iets skandeliks in haar gevind het, en hy dan aan haar 'n skeibrief skryf en dan die hele gedeelte. Nou dit het gegaan oor wat beteken hierdie iets skandeliks wat hy aan haar gevind het. Moses laat toe dat iemand skei as hy iets skandeliks in haar bevind het. So, die rabbies wat in die skool van Hillel was, dit was 'n liberale denker in die Jode, onder die Jode, hulle het gesê, daardie iets skandeliks kan basies enige iets beteken. As die vrou jou kos verbrand het, dan het jy iets skandeliks aan haar ontdek, dan is dit 'n goeie rede om te skei. As die vrou disrespekvol was teenoor jou ouers, dan het jy iets skandeliks aan haar ontdek en dit was dan 'n geldige rede om te skei. Een van die rabbies in hierdie denkrigting het selfs gesê, wanneer jy 'n vrou raakloop wat vir jou mooier is as jou eie vrou, dan het jy iets skandeliks ontdek aan haar, dan beteken dit jy mag skei en dit is daar. So dis die een kant van denke oor wat daai versie beteken. Maar gelukkig was daar ook die meer konservatiewe skool van Shammai onder die rabbies. En hulle het gesê, daardie iets skandeliks beteken alleen seksuele oortreding. Dis al wat dit kan beteken, en net wanneer daar seksuele oortreding is, dan alleen is dit 'n geldige rede om te kan skei. So dis teen die agtergrond van hierdie kontroversie wat hulle hierdie vraag vir Jesus vra. Maak nie saak hoe hy dit gaan antwoord nie, ergens gaan iemand van kwaad wees. Hulle wil Jesus in die debat insleep. Is dit geoorloof vir 'n man om allerhande redes om sy vrou te skei? En maak nie saak wat hy sou antwoord nie. Hy sou iemand omgekrap het. En die Fariseërs weet dit baie goed. Hulle weet as hulle hierdie vraag vra, die man wat antwoord kan nie wen nie. Maar voeg ook daarby dat Johannes die Doper hierdie vers in Deuteronomium ook moes verstaan het soos die skool van Shammai, die konservatiewe skool, want hy het Herodes aangespreek oor die vrou van sy broer. En wat het met Johannes die Doper gebeur? Hy is op jou doodgemaak, vir dit hy sê. En nou weet ons, die Here Jesus is in die gebied van Herodes, en wie weet, as hy dalk so 'n sterk stelling inneem, kan dieselfde met hom gebeur. En die gramskap van Herodes op hom kom. Maar die Here se antwoord is merkwaardig. Die Gees lei hom om hulle terug te verwys na die woord toe. Wat sê die woord? Dan sê hulle, Moses het toegelaat om van haar te skei, om 'n skeibrief te skryf,
Dan antwoord die Here en hy sê, maar is vanweer die hardheid van julle harte, dat hy julle dit toegelaat het. Dis vanweer die hardheid van julle harte, dat hy hierdie gebod geskryf het. En let wel, Moses het julle nie beveel om te skei nie. Hy het julle beveel dat wanneer julle skei, en julle moenie, maar wanneer julle skei, dan moet jy 'n brief vir die vrou gee met van wie jy skei. Sien, want wanneer 'n vrou nie wou skei nie, en 'n man wou skei, dan in daardie dae het hy haar sommer net weggestuur. En dit het 'n vrou in 'n baie netelige posisie geplaas. Almal het haar gesien as die geskeide, sy het eintlik geen lewensruimte gehad nie. Sy by haar pa terugkom, dan is sy as geskeide daar. En daarom het Moses beveel. Jy gee vir haar 'n skeibrief. En die skeibrief is 'n sertifikaat van egskeiding wat sê, sy was getroud, ek het haar weggestuur, daar is niks, dis nie haar skuld nie. Op die manier is die vrou beskerm. Mens kan amper dink aan, dit is 'n kwessie van iets wat nie mag gebeur nie. Dit is soos 'n busongeluk, dit moenie gebeur nie. Maar hier vanweer die hardheid van die mense se hart, gee die Here 'n riglyn. So wanneer dit dan wel gebeur, wanneer die ongeluk nou wel plaasvind, hier is dan die riglyn oor hoe om dit te hanteer. Sorg dat die vrou redelik behandel word. Maar Jesus sê, dis vanweer die hardheid van julle harte. Van die begin af was dit nie die bedoeling nie. Hy vat hulle terug Genesis toe. Toe God die man en die vrou geskep het. Hy haal aan uit Genesis 2 vers 24, die instelling van die huwelik deur God. En geliefdes, hier is ook geleentheid vir ons. Daar is ontsettend baie wysheid daarin om in enige saak in jou lewe terug te dink aan Genesis 1 en 2 en hoe die lig van Genesis 1 en 2 val op hierdie saak waar jy is. Wat is die bedoeling van God? Voor ons nou praat oor egskeiding, wat is die bedoeling van God met die huwelik? Dis wat hy vir hulle doen. Hy dwing hulle eintlik om skrif met skrifvergelyking te doen. Moenie Deuteronomium 24 vers 1 net so lees nie. Lees dit in die lig van God se openbaring oor die huwelik. En dan gaan julle nie sulke vrae van my vra nie. Julle verstaan nie die huwelik nie. Hulle vra hom oor egskeiding, hy antwoord hulle oor die huwelik. Wat die huwelik is. Nou die Here haal aan uit Genesis 2 vers 24 en sê, om hierdie rede sal die man sy vader en sy moeder verlaat. Broer en suster, dit is wat die Here sê oor die huwelik. Toe hy die huwelik ingestel het, het hy dit gesê. Man moet sy vader en moeder verlaat. Die woord leer dat die heel belangrikste verhouding in 'n mens se lewe, na die band met die hemelse Vader, as jy getroud is die band met jou huweliksmaat. Hier spesifiek, moenie jou ma of jou pa bo jou huweliksmaat plaas nie. Dit het baie praktiese implikasies. Wat beteken dat jy nie sal skinder oor jou huweliksmaat by ander mense, veral nie by jou ouers nie. Dat jy nie sal toelaat dat besluite wat in die huis geneem behoort te word, van buite die huis geneem word, langs die weg van iemand anders, wat sy invloed geld nie. Dit beteken dat jong mense alles in hulle vermoë sal doen om finansiëel onafhanklik te probeer wees van hulle ouers. En hierdie verlaat geld nie alleen vir die man wat sy vader en moeder verlaat nie, maar ook vir die vrou wat haar vader en moeder moet verlaat. Psalm 45, vergeet jou volk jou eie vlees, dat jy die koningsbruid kan wees. Hierdie verlaat beteken ook in 'n sekere sin die verlaat van ouers, wat hulle kinders moet verlaat. Ouers, laat vir jou jong getroude kinders ruimte om in 'n eie huis te kan wees. Die Here Jesus haal verder aan, sal sy vader en moeder verlaat, sy vrou aankleef. Die woord, dit is 'n goeie vertaling, want dit is letterlik vasplak, gom.
Engelse praat van stick together. Dit beteken jy bly saam. Jy vermy enige situasie waar jy vir lang tye nie saam bly nie. Gaan nie in dieselfde huis, in dieselfde bed slaap nie. En julle sal een vlees word, dit dui natuurlik op die seksuele eenheid. Die opdrag in die skrif om mekaar ook in hierdie opsig die nodige welwillendheid te bewys. Sodat hulle wat twee was nou een is, sê die Here. En dan voeg die Here Jesus eintlik nog iets wat by Genesis staan. Hy sê, wat God dan saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. Hy vat hierdie Fariseërs terug. Julle praat so links en regs oor egskeiding. Weet julle wie die huwelik ingestel? God het. Jy behoort eintlik in trane daai vraag te vra. Maar dit moes nie nodig gewees het om ons te vra nie. God het die huwelik ingestel. Hy voeg mense by mekaar. En wat hy saamgevoeg het, mag niemand skei nie. En dit alles het die Here Jesus daar gesê voor die skare, voor die Fariseërs. Maar toe hulle by die huis kom, toe vra sy disippels hom nog verder uit oor hierdie saak. En toe sê Jesus vir hulle, elkeen wat van sy vrou skei en 'n ander een trou, pleeg egbreek teen haar. En elke vrou wat van haar man skei en 'n ander een trou, pleeg sy egbreek. Met ander woorde, hierdie saak kom nie net van 'n man, nie net 'n man kan dit oortree nie, maar 'n vrou kan dit ook oortree. In die Ou Testament is die bevel gegee dat die man aan haar 'n skeibrief moet gee, want in daardie dae was dit nou so dat die man baie vryer was as hy geskei het as wat wanneer 'n vrou dit sou wees. Maar dit geld vir albei. In Matteus 19 staan hierdie meer volledig. Word aangehaal wat die Here gesê het. Matteus 19, ek sê vir julle, elkeen wat van sy vrou skei, behalwe oor boedere, en 'n ander een trou, pleeg egbreek, en die wat die geskeie vrou trou, pleeg egbreek. Nou gemeente, hier gee die Here Jesus 'n uitsondering. Hy sê daar is net een uitsondering vir wanneer egskeiding in die kerk van die Nuwe Testament toelaatbaar is. En hy sê, behalwe oor boerdery. Wanneer die man of die vrou seksueel oortree met 'n ander party, dan word die onskuldige party toegelaat om te skei. Let wel, die Here beveel nie dat hulle moet skei nie. Hy of sy word toegelaat om te skei. Wanneer die sondaar sy skuld bely en opreg begeer om voor die Here reg te lewe, daar is talle en talle voorbeelde in die kerkse geskiedenis wat die Here 'n geseënde huwelik verder gee, waar die onskuldige party vergewe en in die naam van die Here verder gebou word aan daardie huwelik. Jy word nie beveel om te skei nie, maar toegelaat. Daar is inderdaad gevalle waar dit so gebeur dat die onskuldige party, wanneer die skuldige party hom nie bekeer en nie berou het daaroor nie, dan mag skei. Maar daar is ook 'n ander grond in die Nuwe Testament vir egskeiding. En dis wat ons gelees het in 1 Korintiërs 7. Dis waar dit gaan oor die vraag van die gemeente in Korinthe. Daar was die situasie, jy was getroude mense in die stad. Toe kom die evangelie na die stad toe, en daar word 'n kerk geplant, en daar kom mense tot geloof. En dan het dit gebeur, in sommige gevalle, dat een van die twee tot geloof kom in die huwelik. En dan het daar nou die vraag ontstaan, maar moet hulle nou van mekaar skei, want een is 'n gelowige en ander een nie? En dan het die apostel dit geskryf, en gesê, wanneer die ongelowige bereid is om te bly getroud. Maar as die ongelowige wil skei, laat hom of haar dan skei. En dan is die gelowige nie gebonde nie.
Nou net terwille van die jong mense. Hierdie gedeelte beteken nie, jy mag met ongelowiges uitgaan met die oog op trou nie. 'n Verhouding aanknoop met ongelowiges is 'n romantiese verhouding. Hierdie was 'n unieke situasie. Dis mense wat reeds getroud was en daarna tot geloof gekom het. Die lyn in die skrif is baie, baie duidelik. Gelowiges, alleen met gelowiges mag trou. Die trou moet in die Here trou. As baie argumente uit te maak om vriendskappe aan te knoop met ongelowiges, om vir ongelowiges die evangelie te bring, om dinge saam met ongelowiges op bepaalde maniere te doen. Maar 'n liefdesverhouding, broer, suster, is nie die plek daarvoor nie. Nou geliefdes, die Here sê hy haat egskeiding. Egskeiding is nie die ideaal nie. En tog, in die lig van wat die Here Jesus hier sê, is dit soms die enigste pad uit. Word dit toegelaat in die skrif. Dan is daar nog die hele saak van hertrou. Dis een ding, die egskeiding. Wat nou van hertrou na egskeiding? Nou broeders en susters, dis wat aan die begin ek verwys het na die kerkvaders, het hertrou glad nie toegelaat nie. Selfs na 'n geldige egskeiding het dit nie toegelaat nie. Die reformatore het gesê, nee, wanneer daar 'n geldige egskeiding is, op die woord gegrond, een van hierdie twee redes, dan word iemand toegelaat om weer te trou. Daar is diegene ook in ons eie kerkverband, wat ook die standpunt van die kerkvaders huldig. En dan gedeeltes soos Romeine 7, wat sê, vers 2 en 3, want die getroude vrou is deur die wet aan die lewende man gebonde, maar as die man sterwe, is sy ontslaaf van die wet van die man. Daarom dan, as sy 'n ander man sin word, terwyl haar man lewe, sal sy 'n egbreekster genoem word. Maar as die man sterwe, is sy vry van die wet, sodat sy nie 'n egspreekster is as sy 'n ander man sin word nie. Natuurlik, niemand twyfel daaroor nie. Wanneer iemand sy huweliksmaat te sterwe kom, is hy vry om weer te trou. Maar hier gaan dit nou oor wanneer iemand geskei is en sy lewensmaat nog leef, of dan hertrou toegelaat word. Geliefdes, baie dik boeke oor hierdie saak geskryf. Die uitleg van die gedeeltes in die skrif daaroor, baie dik geskryf. 'n Mens doen goed as jy jou tuis vind by die reformatore. En die beste antwoord is dat kerkerade in biddende afhanklikheid elke geval uniek behoort te bestudeer en die skrif die regte leiding moet gee. Enige iemand wat al by 'n egskeiding betrokke was, sal erken dat dit 'n vreeslike ding is. Of jy pastoraal as ouderling daarbey betrokke was, of dit self en of jy self daardeur is, of jou ouers of jou kind, iemand naby jou. God haat dit. Hy haat egskeiding. Geliefdes, miskien kan ons dit sê. Die hele saak van hertrou is natuurlik 'n belangrike saak. Want dit wat die kerk sê oor hertrou bepaal hoe ons jong mense die huwelik gaan beskou. As die kerk hertrou sonder meer toelaat, dan het dit 'n invloed op hoe ons dink oor die huwelik. As die kerk dit sonder meer toelaat, kan jong mense sê, kom ons probeer dit, as dit nie werk nie, dan kan ons weer skei en weer trou. Jy sien, daarom is in die kerk van die Here 'n besondere sensitiwiteit oor hierdie saak. In die kerk se geskiedenis is daar, en veral ook in ons land, te gou en te maklik toegegee in baie gevalle. Kinders, mens trou net een keer. Tot die dood ons skei. Daar is nie 'n uitkomkans regtig nie. Trou in die Here, trou met 'n man of vrou wat lief is vir die Here, wat Jesus Christus ken en hom navolg. Moenie tevrede wees met iemand wat hom of haarself 'n Christen noem of wat lidmaat van 'n kerk is nie.
Vra jouself, is hy lief vir die Here? My broeders en susters, die Here Jesus is streng oor die saak van egskeiding en hertroue. Natuurlik, oor enige sonde is hy. In die kerk van die Here is daar nog altyd geskeide mense gewees. Maar as mens mooi daaroor dink, is ons almal maar egbrekers. In Matteus 5 vers 27 sê die Here Jesus, julle het gehoor dat aan mense van die ou tyd gesê is, jy mag nie egbreek nie. Maar ek sê vir julle, dat elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart egbreek gepleeg het. Wie van ons is daar, wat nie skuldig is aan die oortreding van die heilige gebod van die Here? Broers en susters, daarom verkondig ek aan die evangelie vandag, aan al die egbrekers, die wat in huwelike is, die wat enkellopend is, die wat geskei is, die evangelie van Jesus Christus. Sy soendood is ook vir die oortreding van die 7de gebod. Hy het gekom om te betaal vir ons sonde. Ongetroudes, geskeides, getroudes, kom na hom toe. Bring jou sonde na hom, bely dit voor hom. Sien, want ook ons huwelike, wat hier in gebrokenheid is, in sommige gevalle onder gelowiges op egskeiding uitgeloop het. Ons huwelike is maar net tydelik. Ons huwelike wys heen na die eintlike huwelik. Die huwelik tussen ons Here Jesus en sy bruid, die kerk. Jesus Christus het aan die kruis gesterf om te betaal vir sy bruid se sonde, om haar skoon te was. En dit sluit jou egbreker in, wat in die naam van die Here is. Die Here Jesus het eenmaal gesê, ek het nie gekom vir die wat regverdig is nie, maar ek het gekom om die sondaars te roep tot bekering. Herinner u aan wat hy gesê het, toe hulle daardie vrou gebring het, wat op heterdaad betrap is. Egbreker. En hulle hom gevra, dit was weer 'n strikvraag. Wat moet ons met haar doen? As hy gesê het, gooi haar dood met klippe, dan was hy in moeilikheid by die Romeinse owerheid, want hy kan nie dit net sê nie. As hy gesê het, gooi haar nie dood met klippe nie, was hy in moeilikheid by die Joodse raad, wat die Moses sê, jy moet haar doodgooi met klippe. Maar wat sê Jesus? Hy sê, laat die een van julle sonder sonde is 'n klip op haar gooi. En as almal weggeloop het, die Here in die grond skryf, dan kyk hy op en vra vir haar, het niemand jou veroordeel nie? En sy sê, niemand nie, Here. Dan sê hy, ek veroordeel jou ook nie. Gemeente, as hy dit sê, dan is dit 'n swaard van 'n prys wat betaal sal moet word. Want daardie vrou verdien om met klippe doodgegooi te word. Ek en jy verdien om gestenig te word. Jesus kan net vir haar dit sê, omdat hy weet dat die klippe wat op haar moet kom, hy dit sal moet dra. Sien, so lief het hy sy bruid, dat hy sy lewe vir haar gee. Hy sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie, maar gaan heen en sondig nie meer. Mag ons in ons huwelik, die wat in huwelike staan, die wat nog sal trou, mag ons Jesus Christus se liefde vir sy bruid, en sy bruid se liefde vir hom, ook sigbaar wees in ons huise. Mag die Here ons die krag en genade gee om te stry vir ons huwelike, totdat hy weer kom, en die eintlike huwelik
die huwelik tussen hom en sy bruid voltrek sal word. Amen. Gemeente, kom ons sing nou van die huwelikspsalm, Psalm 45, vers 1, 9, 10 en 16. My hart ontroer deur mymering, sal lieflik van 'n koning sing. Ons sing van ons bruidegom. Vers 9, ons verwys in die preek daarna, vergeet jou volk, jou eie vlees, dat jy die koningsbruid kan wees. Ons sing 45, 1, 9, 10 en 16, daarna bid ons. Onse Vader wat in die hemele is, ons dank U vir die geskenk van die huwelik wat U aan ons gee. Ons dank U vir ons eintlike huwelik wat voor lê. Dat ons almal wat in U glo, verloof is en getroud sal wees en die volheid sal ervaar van huweliksvreugde. Vader, ons bid vir hulle wat in huwelike staan, dat U hulle sal dra en sal onderskraag, dat U wysheid sal gee, gehoorsaamheid aan die woord en ons sal beskerm teen die aanslae van die bose. Wil U gee dat die broeders hulle lewens sal aflê vir hulle vrouens en dat hulle vrouens sal reageer op daardie liefde deur onderdanigheid wat U eer. Vader, ons bid vir hulle wat deur die tragedie van 'n egskeiding beweeg het. En ons bid vir U onderskraging en U bemoediging en genesing. Ons bid vir die kerk van U Seun, ook ons as gemeente, om ook reg op te tree en in U liefde hulle te omhels en ons lewens in te lei. Vader, ons bid vir hulle wat enkellopend is en dat U ook deur die genade aan hulle die leer en vooruitsig van die huwelik van U Seun dierbaar in hulle harte sal hou. O Here, ons bid vir die jong mense dat U aan hulle mans en vrouens sal gee wat vir U lief is. Ons bid in die besonder vir daardie groep
wat min maats het in die gemeente, van hulle ouderdom, en ons bid dat U ook deur U liggaam en ander gemeentes sal voorsien. Ons bid vir ons klein kindertjies, dat U ook vir hulle sal lei om te leer wat die huwelik is in U naam, en dat dit mag bydra tot die opbou en uitbreiding van U kerk op hierdie aarde. O Here, ons vra dat U sal wees met ook ons broeders en susters in ander volkere wat in U glo en wat in kulture groot geword het waar daar min of geen waardering vir die huwelik is nie. En ons bid dat U hulle deur U krag en deur die krag van U Gees die deurbraak sal gee van die evangelie, ook oor hierdie saak. O Here, ons wil almal ons sonde van egbreek voor U bely. Nie alleen deur na 'n vrou te kyk en haar te begeer nie, maar ook die egbreek wat ons pleeg wanneer ons ongehoorsaam is aan U. Here, want U is ons maker en U is ons man. U is ons hoogste begeerte. Ons verlange is na U. U is skoon, geen skoon wat daarby haal. U is bevallig van trek en taal. En ons sien uit met verlange na die voltrekking van daardie huwelik, die volkomenheid daarvan. O Here, vul ons gemoed en gedagtes daarmee. Hoor ons vandag in die naam van Jesus Christus. Amen. Na die diens van barmhartigheid, 128, half 4 die verse. 128, half 4 die verse na die diens van barmhartigheid.
van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is met u. Amen.